Welkom by hierdie leereenheid oor regering en politiek. Vandag gaan ons die konsepte van regimes en politieke stelsels ondersoek. In politieke wetenskap, die begrip van regimes en politieke stelsels is noodsaaklik vir die ontleding van hoe lande regeer word en hoe politieke mag gestruktureer is. 'n Regime omvat die reëls, kulturele norme en instellings wat bepaal hoe mag binne 'n staat versprei en uitgeoefen word. Demokratiese regimes word gekenmerk deur vrye en regverdige verkiesings, beskerming van burgerlike vryhede, die oppergesag van die reg en politieke pluralisme. Byvoorbeeld, Suid-Afrika sedert 1994. Autoritaire regimes word gemerk deur gekonsentreerde mag, beperkte politieke vryhede en onderdrukking van oppositie. Zimbabwe onder Robert Mugabe is 'n voorbeeld. Hybride regimes kombineer elemente van demokrasie en autoritarisme, dikwels met gebrekkige verkiesings en beperkte burgerlike vryhede. Nigerië is 'n voorbeeld van 'n hybride regime. Politieke stelsels sluit alle politieke instellings, akteurs en prosesse binne 'n staat in. Hulle kan presidensiële, parlementêre of unitaire stelsels wees. Om regimes en politieke stelsels te verstaan, is dit noodsaaklik om regeringsstrukture en politieke dinamika binne lande te ontleed. Dankie vir jou aandag.